Dot en die kangaroo. Die pad huis toe. Op die oggend van Dot se derde dag in die bosse, verrys die goue rooi son op 'n verkwikkelike vars geurende wêreld. Die krikkies kriek, die paddas kwak, voëls sing. Een van die voëls is miskien Willie Wipstert, wat die pad na Dot se huis ken. Maar na hy van die abojagters en hul wrede honde weggekom het, is die kangaroo doodmoeg. Dot ry nie in haar buidel nie, maar stap langs haar. En teen 12:00 is sy self moeg. Toe hulle 'n skadikol bereik, sê die kangaroo: "Rus jy hier, dan gaan soek ek vir Willie Wipstert terwyl jy 'n bietjie slaap." Dot is nou nie meer so bang om alleen in die bos te wees nie en sy raak spoedig aan die slaap. Maar haar drome is verward en vreemd. Sy hoor 'n geroesemoes van stemme. Toe sy wakker word, besef sy dat dit werklike stemme is. Daar is 'n groot rumoer. Dis nie jou plek nie. Stap soontoe. Het iemand die buidelmuis gesien? Wie gaan die regter wees? Dot sit regop en kyk om haar rond. Byna elke skepsel waarvan sy nog ooit gehoor het, is daar. Kraanvoëls, swane, die pelikaan, die wallaby, die buidelrot, die opossum, die koalabeer en 'n menigte helderkleurige gillende papegaaie. "Ag, hoe lief van julle om my almal te kom besoek," sê Dot. Die diere bly oombliklik stil en die pelikaan waggel vorentoe. "Ons is hier om jou te verhoor vir die kwaad wat mense die diere van die bosveld berokken het," sê hy. "Ons sal billik en regverdig wees. Ek is die aanklaer. Kakatoe is die regter. Daardie voëls is die jury." "Hoe snaaks," sê Dot, glad nie bang nie. Sy is teen hierdie tyd so lief vir al die skepsels, dat sy geen kwaad van hulle verwag nie. Dis glad nie snaaks nie, Sê die ekster. kyk, die gevangene krap die regter se kop. Dadelik onthou die kakatoe dat hy die regter is, en Dot hou op om sy vere te krap. Roep die kookaburra. 2 van sy neefs is verlede week deur mense geskiet. Die kookaburra, wat Dot vroeër van die slang gered het, sit in 'n boom en lag saggies. Roep eers die eendbek, Sê hy. die mense grawe sy huis op 'n besel met allerlei vrae. Eendbek sal die kom nie, Sê die rot. hy sê hy het meer voorsate as ons almal. Nou ja, roep die koalabeer, sê die pelikaan. Die mense sit hom in dieretuine. Hierdie verhoor maak my kop leeg, sê die koala en val in die bloekomboom aan die slaap. "Nou, roep dan die kangaroo. Sê die pelikaan. Sy lei die meeste. Die mense jag haar en slag haar en maak skoene en sop van haar." Dit sal niks help nie. Lag die kookaburra. Kangaroo en Dot is groot vriende. Sy sal nie teen die mensie praat nie. "Is dit moontlik?" Vra die pelikaan. Het die kangaroo vergeet hoe sy gejag is? Ja, Kekkel die kookaburra. Dan gee ek op. En so kom die verhoor lawaaiig tot 'n einde. Op daardie oomblik kom die kangaroo opgewonde daar aangespring. Dot, Roep sy uit. ek het Willie Wipstert gekry en hy ken die pad huis toe. Toe laat sy Dot na haar buidel klim, spring dwars oor die regter se kop en daar gaan hulle. Spoedig hoor hulle Willie Wipstert se lied. Klikketie klak,
Klikketie-klak. Weet jy wat 'n konsternasie jy veroorsaak het, kind? Vra hy. So baie mense wat jou soek. En ons almal so mismoedig en moeg. Dis nou laat, maar môre moet jy my verby die ry eikebome daar oorkant volg. Jou huis lê in daardie rigting. Daardie aand sit Dot en die kangeroe nog lank ingesels. Wanneer jy gaan, sê die sagmoedige dier, sal dit weer vir my voel asof ek my eie kind verloor. Die volgende môre volg Dot en die kangeroe die wipstert en kom op 'n oop vlakte waar hulle emo ontmoet. Dit is 'n duidelike teken dat daar mense naby is, want emus woon graag naby skaaptroppe. Ek gaan nou by die skape se watertank drink, Sê die groot voël. Moenie saam met my kom nie. Die mense het gif gegooi om kangaroes weg te hou. Hulle het niks teen emus nie. Hulle hou te veel van ons eiers. Hulle maak ons net dood wanneer ons tussen hulle skape dans. Ek wonder hoekom skape my pote so laat juk. Kyk, daar's juis 'n trop. Toe hulle na die opstal aankom, kan Dot en die kangeroe 'n man met 'n geweer naby die huis sien. Skielik staar hy voor hom uit. Genigtig, 'n kangeroe so naby die huis. 'n Vrou kom by die deur uit, hou haar hand bo haar oë en tuur na die sondeurdrenkte bosveld. Toe die kangeroe weer vorentoe spring, ruk Dot se pa sy geweer op om dit te skiet. Maar haar ma hardloop vorentoe en stamp die geweer op sy. "Nee!" skree sy en die wapen gaan skadeloos in die lug af. "Kyk, dis Dot!" Die dogtertjie het nou pas uit die kangeroe se buidel gespring. Met uitgestrekte arms hardloop sy na hulle. Hulle tel haar op en druk en soen haar. Dot se ma is so gelukkig dat sy begin huil en dit laat Dot ook huil. Selfs haar pa vee die trane uit sy oë. Hy het gedink sy kind is dood. Ek verstaan dit nie, Sê hy, almekaar. Hoe kon jy moontlik? Ek het so baie om julle te vertel, pappa. Lag Dot. Maar eers moet julle my kangeroe kom streel. Pappa het haar byna geskiet. En sy was die een wat my gered en huis toe gebring het. Beloof my, jy sal nooit weer 'n kangeroe of enige ander bosdiertjie seermaak nie. Ek beloof my skat, sê hy, en gee Dot nog 'n lekker drukkie en 'n soen. Intussen het die goeie kangeroe op haar agterpote bly sit. Die geweerskoot het haar baie bang gemaak. Tog begin sy dink dat Dot se pa waarlik dankbaar is en sy belofte sal nakom. Skielik gebeur iets baie vreemds. 'n Klein kangeroetjie spring by die oop deur uit. Met 'n hop, 'n wip en 'n sprong beland hy in die wyfie kangeroe se warm buidel. "Liewe land," roep Dot se ma uit. "Jou kangeroe het die kleintjie gekry wat Ben verlede week na die kangeroejag gevang het." "Dis haar baba wat weg was, mamma," roep Dot uit. "Nou het hulle mekaar weer. Ag, nou is ons almal so gelukkig." Tog is daar 'n jammerte in Dot se hart toe sy daardie aand in die skemeruur van haar liewe vriendin afskeid neem. Maar die kangeroe sal weer kom en sy sal ook nie ver gaan nie. Van daardie dag sou Dot hulle se plaas 'n veilige plek vir die voëls en diere van die Australiese bosveld wees.